Het jy geweet hoe verskriklik duur dit is om krepeel te wees, om gestremd te wees? Ek het 4 jaar gelede my linkerbeen verloor bokant my knie. En my naam is André en ek bly hier in die pragtige Jeffreys Bay omgewing. Het jy geweet net die inner liner van my protese, die kousgedeelte, kos R13 000 en moet jaarliks vervang word? Het jy geweet die socket gedeelte, soos wat ons dit noem, die gedeelte waar my been in pas, kos oor die R70 000 per slag en aan die begin moet dit ook jaarliks vervang word? Dalk partykeer nog vinniger soos jou been krimp. Die knie, die meganiese knie kos R400 000 vir 'n goeie digitale prosessor knie. Die voet en alles saam bring jou oor R1 miljoen amper as jy 'n ordentlike protese wil hê. En mediese fondse oor die algemeen betaal nie grotendeels hiervoor nie. Nou ek het nie 'n mediese fonds nie en ek moes dringend geld in die hande kry om hierdie te kan doen. Anders te kon ek nie loop nie. Vandag kan ek my protese aansit en ek kan loop. Nou weet jy hoe verdien ek daai geld? Ek het 'n aanlyn besigheid waar ek in dollars verdien. My aanlyn besigheid, $1 is R16 vandag. Ek verdien vandag enige iets van R1700 tot R23 000 per transaksie. En jy kan net dink watter geweldige hulp dit vir my is. As ek dit nie gehad het nie, het ek in 'n rolstoel bly sit. Verseker, natuurlik die Here wat my help, wat vir my al hierdie deure oopgemaak het, wat vir my die regte prostetikus gegee het, wat my gelei het sodat hierdie vir my moontlik is. Maar as jy wil weet hoe ek met my selfoon en net 2 ure per dag dollars aanlyn verdien, skryf in die comments, vertel my en ek vertel jou met graagte. Jy kan my WhatsApp ook met die woorde "vertel my" en ek sal vir jou al die inligting forward sodat jy dit ook kan doen.